Maar ek dink ons staan hier langs een van die as mens kultureel verstaan hoe Rome aan mekaar gesit is en die antieke tyd aan mekaar gesit is hierdie wat ons hier beleef is 'n enorme wonderwerk is dalk 'n bietjie van 'n ou statement, maar is 'n ongelooflike prestasie van die Romeinse Ryk. Is die paaie wat hulle geskep het. Wat Rome aan mekaar gebind het was die paaie. Rome was bekend geweest vir hulle konstruksies, ons het al dit vir mekaar gesê. Die Grieke het stories vertel, hulle is baie kreatief. Die Romeine was ongelooflike konstruksiewerkers. Selfs die soldate, ons het gister in die bus 'n bietjie daaroor gepraat. Baie van die soldate was baie goeie konstruksiewerkers, want as jy 'n stad wou inneem, moet jy groot konstruksies bou. Jy weet, om oor daai muur te kom en jy weet so hulle het baie keer het hulle geboue opgerig wat so net tydelik is. Jy weet geboue waar hulle kon waar sekere ouens hoofkantiere kon hê of om byvoorbeeld as jy dink die Romeinse ouens wat Masada ingeneem het, daai groot vesting van Herodes daar naby die Dooie See, het enorme konstruksies opgerig om dat te kon inval. So as jy Romeinse soldaat was, moes jy konstruksiewerk doen, maar die belangrike ding is wat Rome die hele wêreld mee bedien het, was om die paaie te bou wat hulle gebou het. Hulle het omtrent 883 kilometer se paaie gehad reg oor die Romeinse Ryk. Met ander woorde, meeste van die kolonies, in meeste van die plekke het hulle paaie gehad, mooi geplaveide paaie. Die geplaveide ene begin hier, so ons stap hierdie is die Via Appia, maar die ou geplaveide gedeelte wat dateer uit die eerste eeu is net hierso. Jy sien as ons net hierso stap, daar is die plaveide gedeelte en as jy eentjie boontoe stap, is daar wit geplaveide stene. So dit was vir kommunikasiedoeleindes was dit absoluut amazing geweest. So natuurlik vir dit en vir trade, handeldryf en so aan. Maar die grootste rede waarom die Romeine dit gebou het was vir hulle weermagte, want hulle kon baie ver stap en so hulle kon op paaie kon hulle omtrent tot in alle provinsies kom. As Paulus byvoorbeeld reis, hy is nie 'n Rome nie. Hy reis hierso in sy tweede sendingreis gaan hy van Damaskus af van Antiochië, want daar was 2 Antiochië's, die een in Sirië en is nog een gewees in Galasië. So die ene in Sirië was baie naby sy ou Tarsus. So daai Antiochië is die gemeente in Handelinge 11 wat hom uitstuur. Dan sien jy hy gaan bo verby die eerste sendingreis is hier oor die Middellandse See, deur Cyprus en Swan. Maar die tweede sendingreis gaan hy deur Tarsus, Derbe, Lystra, Iconium, Antiochië, dis die ander Antiochië, dan Efese of selfs as jy boontoe na Troas toe gaan. Al daai is Romeinse paaie waarop hulle gereis het. Seevaart is ook baie belangrik geweest, maar seevaart het jy probeer vermy, want hulle het net handel gedryf. Dis net handelskepe wat gevaar het. Daar was nie so goed soos passasierskepe nie. So jy kon op 'n passasiersskip, jy kon op 'n handelsskip regkom, maar dan het jy passaat betaal en dit nie kos ingesluit nie en geen bedekking nie. So jy moet jou eie seile en goed saamgebring het vir die skipie en om daar te reis. En jy sal sien as jy op die kaart kyk, Paulus se sendingreise is meestal as hy wes reis, dan ry hy op land en as hy oos reis dan seil hy terug. Want die winde het jou eintlik net gehelp om van die weste na die ooste toe te kom. En in die winter het hulle baie keer die skeepvaardery gestop, maar dit is net te gevaarlik geweest. So skeepsvaart was eintlik baie gevaarlik, maar dis interessant, die ene historikus Everett Ferguson sê skeepsvaart was gevaarlik, maar is die hele tyd gedoen. Maar dit het terwille van geld gedoen, so dit het terwille van handel, so het maar die kans gevat, naby die kus gebly, het nooit ver van die kus afgevaar nie, jy kon altyd die kus so sien. Maar die paaie was 'n baie beter opsie geweest. Was nie sonder gevare geweest nie, die paaie kon vrek gevaarlik wees, maar die paaie in Italië was heeltemal veilig, daar was soldate wat gereis het op die paaie, so hulle die paaie beskerm. Elke 1000 meter, eintlik elke miljoen in Grieks, nou dis 1000 tree, het hulle 'n mylsteen geplaas. Dit is waar die idee van 'n milestone vandag gekom het. Dit kom van die Romeinse paaie af. So elke eintlik kilometer, dis nader aan 'n kilometer alhoewel ons die woord myl afgelei van miljoen. Was er 'n milestone, so jy kon sien hoe ver jy reis. En daar was redelike beskerming op gewees. As jy in die ver uithoeke van die ryk gekom het, jy het 'n bietjie gevaarlik geraak, dan moes jy in groepe gereis het. So want in daai dae kon jy oornag 'n slaaf word. Slawe in die antieke tyd was nie etnies gedrewe, soos hierdie nasie word slawe nie. Enigiemand, 'n senator kon 'n slaaf word. As hy op die pad ry en is bietjie te alleen, en sy army, sy entourage is nie groot genoeg nie, en 'n klomp rowers oorval hom, volgende oggend word hy wakker op 'n galei op pad na Tyrus toe en hy's 'n slaaf. Jy weet, so dit kon 'n nagmerrie gewees het. So in die uithoeke van die ryk was die paaie baie gevaarlik geweest. En wat nog erger was, die paaie self was nie te bad nie, maar die inns, die herberge waar moes oorbly, dit was 'n groot nagmerrie. Jy het net goeie herberge in Italië gekry.
In die res van die ryk was dit bad, dit was vol vlooie, rotte, en rowers wat daar rondgang, so hulle wag vir ouens wat slaap. Partykeer is dit so halwe die backpackers tipe van idee, jy slaap almal in een kamer, klomp matrasse. So almal slaap bo op hulle goed, jy weet, en want wat ouens besteel jou baie maklik. So reis is nie 'n vreeslik eenvoudige ding altyd gewees nie. So dis waarom die Romeine ongelooflike goed gedoen het. Nou Paulus was hoekom baie vir ons verstaan van Paulus ongelooflik belangrik was. Eintlik die hele Nuwe Testament. As Paulus was die apostel van die pad. En hy skets jou geestelike reis as 'n ding van die pad. Nou hier in Handelinge 19 dan staan daar in Handelinge 9 vers 9 en van hom sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here. Nou waar staan leer van die Here, staan daar pad van die Here. Dis wat daar staan. Die Christene het bekend gestaan as die mense van die pad. En Handelinge gebruik hierdie uitdrukking julle paar keer. Gebruik dit in hoofstuk 9, 19, 21, 26 praat hy van oral waar jy in die Afrikaanse in Handelinge lees, die leer van die Here, staan daar pad van die Here. Nou dit is ook 'n letterlike vertaling nie altyd goed is nie, want wat beteken as dan pad van die Here? Die pad nou nie hoe het hierdie pad in die Here behoort meer as daai ene. Dat jy sou dit nie mooi verstaan nie. Maar meer dinamies of 'n vrye vertaling help jy om te verstaan, dis die ouens wat die weg van die Here gestap het, né? So jy verstaan dit so 'n bietjie beter. So Paulus praat Handelinge praat van jou reis as gelowige as 'n ding van die pad. En natuurlik in Efesiërs dan sê hy vir die ouens, dit is nie daar nie. Efesiërs 4 dan sê hy, ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is, omdat ek die Here dien, laat julle lewenspad, julle lewenswandel, daar gebruik hy die werkwoord vir stap, peripateo of peripatein in die infinitief. Julle stap moet 'n ooreenstemming wees met die roeping wat julle van God ontvang het. So Paulus se punt is, Christene stap anders. So die pad het 'n paar dinge oorgedra in terme van ons geloof. En dit is dat die tipe van 'n lewe wat 'n gelowige leef is die van 'n pelgrim. Dis nie 'n veilige lewe nie. Dis 'n lewe van movement. Beteken nie jy moet elke dag fisies rondreis nie. Maar as jy ook dink wat Jesus gedoen het, né? Onthou jy toe hy vir sy mense gevra het hoe het Jesus mense gevra om deel te word van sy missie? Volg my. Met ander woorde, ons sê wat? Gee jou hart vir die Here. Met ander woorde, jy kan in 'n lesinglokaal sit, doen net hierdie mental oefening en as jy 'n kind van die Here. Jesus sê nee. As jy volg my, skuif jou lyf. En dis ook ons in Oosterlig, die van wat in Oosterlig is weet, ons praat baie van skuif jou lyf. Nou ons kry dit van die pad idee af. Want vir die mense van die Nuwe Testament was disippelskap iets wat op die pad gedoen het. Jy het gestap, jy het beweeg, jy was nooit, want hoekom? Want hierdie tuiste, wat sê die Here vir Abraham? In die ou verbondsbelofte, die eerste groot roeping van die verbond in Genesis 12. Wat sê hy? Die heel eerste opdrag, die woord van die Here tot Abraham gekom en wat? Verlaat, as dit veel bekend is. Verlaat dit, alles waarin jy jou identiteit vind. Los dit agter, ek gaan vir jou 'n identiteit gee. Wat nie vasgebind is aan die plek waar jy bly nie, of die mense wat jy ken nie, of wat ook al, ek gaan vir jou 'n eie identiteit gee. En by the way, ek sê nie eens vir waarmee jy gaan nie. Gaan net op die pad. Ek sal vir sê as jy daar kom. En ek het nou al baie keer dit gesê, maar ek wonder altyd hoe daai huwelik gegaan. Jy weet, as jy vir Sarah gesê het, liefie, pak jou goedjies. O, regtig? Waarheen gaan ons 'n bietjie vakansie? Nee, ons gaan net hier waai. Waarheen gaan ons? Nee, ek weet nie. Sal jy sê as ons daar kom? Dit klink kind of like my life. Haai, liefie. So dis nogal 'n belangrike ding, want in ons eie lewe gaan 'n mens nooit regtig groei in jou eie lewe as jy nie partykeer risiko's neem nie. As jy nie partykeer nuwe dinge probeer nie. As jy nie partykeer 'n nuwe pad stap nie. Nou Lukas is baie groot op die idee van pad. Ek het nou oor Handelinge gepraat, maar in die Lukas Evangelie dan stap Jesus af van Galilea af en van hoofstuk 9 af tot 19 is een lang staptoer wat hy en sy disippels doen van Galilea af tot Jerusalem. So pad Jerusalem toe om homself te gaan laat kruisig. Nou Matteus is die evangelie wat Jesus skets as die groot leermeester. Hy is die Messias koning van Israel. Markus
skets hom as die haastige een. Jesus is haastig, die woordjie euthus in Grieks beteken onmiddellik. Dit kom 43 keer in Markus voor. 11 keer in die eerste hoofstuk. Onmiddellik het Jesus opgestaan gegaan. Onmiddellik het die disippels hom gevolg. Onmiddellik het hy uitgekom in die water en die Gees het hom neergedaal. Onmiddellik het dit, onmiddellik. Hy het die disippels toe gegaan en hulle geroep en onmiddellik het hulle net so gelos om gevolg. So wat en dan doen Markus nog 'n ding. Hy begin al sy sinne met kai. 62% van al Markus se sinne begin met kai. Dit beteken en. So en skep momente. So wat wil hy doen? Dit skets dat Jesus is op 'n mission. Hy is haastig. Hy het gekom om te sterf. Weet julle waar stop die euthusse en die kai's? In hoofstuk 11 wanneer hy in Jerusalem inkom. Want nou is hy op die kruispad. Nou verstadig sy lewe. Hy het gekom om te sterf. Dis wat hy wou doen. Hy was haastig om hier uit te kom. Matteus skets Jesus ook, Markus skets Jesus ook as die seun van God, maar hier is die snaakse ding. Jesus is die hele tyd haastig. En dit is snaaks as jy met die pad verbind. Ek kom nou terug na Markus toe. Maar Lukas skets Jesus as die rustige Jesus. Hy stap teen die pas van verhoudings, saam met mense, van Galilea af. Al die bekende stories wat ons ken in Lukas. Verlore seun, verlore muntstuk, barmhartige Samaritaan. Al daai stories gebeur op die pad. Jesus leer mense op die pad. Disippelskap is 'n ding van die pad. Jy leer op die pad. Jy leer terwyl jy in beweging is. Jy beleef nie, jy leer nie wanneer jy stil sit nie. Jy leer nie wanneer jy veilig is nie. Nou vir ons mense in Pretoria Oos, ek sê hier vir my persoonlik, is dit 'n groot challenge. Jy sien dit in ons gemeente. Adverteer die Bybelskool, en luister, ek's mal in die Bybelskool, ek's baie bly daar's 'n ding soos 'n Bybelskool. 100 mense, ons is nooit weer onder 100 mense die laaste paar jaar gewees nie. Gaan Tembisa toe? 20. Want ons loop ons hou nie van die pad nie. Ons wil nie nuwe goed doen nie. Ons wil nie gaan waar ons onveilig voel nie. Ons wil nie, maar dis die lewe van geloof. Dis die lewe van die pad. Dis die lewe van 'n pelgrim. En so Paulus se punt is, as jy agter die Here wil aanloop, dan moet jy aan die pad gewoond raak. Jy moet aan beweging gewoond raak. Jy moet gewone aan raak om die Here te vertrou vir die onbekende, vir wat môre kan gebeur. En so meer. So, nou, terug na Markus toe. Nou, hierdie is 'n interessante ding. Markus het ons die haastige Jesus. Dit is baie interessant, want die gode in die Grieks-Romeinse kultuur is altyd uitgeken aan hoe hulle stap. Hoe jy stap is baie belangrik. As Paulus in Efesiërs 4 sê, laat julle stap in ooreenstemming wees met die roeping wat julle ontvang het. Dan probeer hy sê, Christene stap anders. Nou ek het al vertel van Rodney Stark, daai sosiologiese historikus wat bestudeer het hoekom die vroeë kerk so vinnig gegroei het. Hy sê Christene het anders geleef. Hulle het heeltemal anders geleef as die res van die wêreld. Hulle het uitgestaan so seer duime. Jy kon duidelik sien daal op 'n Christen. Hulle het hulle nie regtig geweet hy is een nie, want daar was iets anders aan die persoon gewees. Hulle het heeltemal anders geleef. Nou wat interessant is van in die godedom is wat ek wou sê, het baie mites het ontstaan rondom die gode wat hulle self natuurlik wat aarde toe gekom het. Zeus manifesteer baie keer in die vorm van 'n man of 'n vrou selfs partykeer en wat ook al. En as veral skryf Aeschylus 'n teaterskrywer, hy is 'n draaiboekskrywer vir die Griekse teaters. Hy skryf hoe Dionysius in Rome, Bacchus is sy naam, een keer afkom aarde toe en homself vermom. Maar hy kon homself nie vermom hou nie, want die mense het hom uitgeken aan hoe hy stap. Hy het soos 'n god gestap. Stadig en statig. So klasse in die antieke tyd is geken aan hoe jy stap. As jy 'n belangrike, noble, ryk, invloedryke persoon is, jy nooit gehardloop nie. Jy het altyd stadig gestap. Dit is interessant, ons kultuur nog is omgekeer. Ons identiteit word gekoppel aan hoe besig jy is. Hoe gaan dit met jou? Jy is besig. Is dit? Shame, jy sê slaaf. Wie se slaaf is jy? Hoekom hardloop jy? In die antieke tyd, hoe stadiger jy gestap het, hoe meer respek het jy afgedwing. En daar's net een groepie mense wat in die antieke kultuur gehardloop het. En slawe. Markus skets Jesus as 'n slaaf. Hy het gekom om sy lewe te gee. Hy het gekom om te dien. Hy het gekom om sy lewe neer te lê sodat ander mense
gered kan word. So as mens die goed raak lees, mens kan net oor die idee van pad, as jy net so 'n bietjie in jou eie Bybelstudie by die huis, soek 'n bietjie al die plekke op in Handelinge, Google dit sommer, jy weet, vra, waar in Grieks kom die woord hodos of pad voor, jy kan net sê pad, where in Greek is the word road, appear of wat ook al, en jy gaan kyk al daai goeders op, kyk in die evangelies, kyk in Paulus se briewe, dan sal jy dit sien. Ek weet nie of ek nou gesê het nie, maar in Paulus se leeftyd, net die 3 sendingreise van ons weet. Nou ons weet hy sedert hy tot geloof gekom het omtrent 33 na Christus tot 48, het hy baie sendingwerk gedoen, maar ons weet nie waar oral nie. Ons weet hy was in Sirië en Cilicië. Hy sê dit self in Galasiërs 2. Maar ons weet nie waar presies hoe en hoeveel het hy gereis en waar was dit nie, maar ons weet hy die woord van die Here verkondig. Maar net sy 3 bekende sendingreise wat van 48 af plaasvind tot omtrent 65 toe hy in Rome eindig. Toe hy reken omtrent tussen 16.000 en 18.000 kilometer te voet afgelê. So in Handelinge dan sê hulle sommer, en toe kom hulle in Troas. Maar shucks, as jy dit gaan bereken op die kaart, dan sien jy van die vorige paragraafie af is dit, jy weet is dit 2 weke se stap. Hulle kon omtrent so 25 km op 'n dag stap, as jy goeie pace saam met 'n groep stap. Ja, nee, jy het jou Nikes definitief nodig gehad. Ja, nie sandale. So hulle het baie tyd uitgestap. So Paulus hulle het waarskynlik met die, nie waarskynlik nie, ons is baie seker, hulle het met die Via Appia, hulle het in Puteoli in Handelinge 28 gestop, en hulle het met die Via Appia van die suide af, het hulle ingekom in Rome in, toe sy nou in boeie. Maar so vir Paulus was die idee van 'n pad ontsaglik belangrik. Vir Jesus was die idee van 'n pad baie belangrik. En die manier hoe jy stap is uiters belangrik. As jy Markus Evangelie reg verstaan, as jy stap so dat jy die wêreld dien, al is dit kontra en anders as wat die hele wêreld vir jou waardigheid toeken, stap so dat jy die wêreld dien, dat jy die wêreld help, gee jou lewe vir die gemeenskap, gee jou lewe vir die mense, want as jy gelowige is, dan stap jy anders.